Ek is J.D Steyn van BKB in Frankfort en ons spesialiseer in veilinge en uit die hand transaksies. Ons is baie opgewonde oor ons jong dinamiese span bemarkers wat uitstekende besigheid doen hier in Frankfort. Frankfort is 'n baie sterk gemeenskap met uitstekende boere. Ons is baie dankbaar om deel te wees van hierdie en ons wil net vir die boere sê baie dankie vir die vertroue wat julle het in BKB die afgelope jare en ons sien uit vir uitstekende besigheid wat voorlê.